is van South African Events in Australië. Ons doen toeren in gemeenskapsgebeurtenissen recht oor Australië, Nieuw-Zeeland, Canada. Ek is nou al so 17 jaar in Australië, nog baie Afrikaans. Ek is een van die mense wat hier weg is, wat nog steeds baie lief is vir Suid-Afrika. Ons het, dis omtrent nou 2 maanden terug, waar die eerste werklike nuusberigte in Australië op Hoofstroom Media uitgekom het oor wat aangaan in Suid-Afrika, het ons besluit, kom ons hou optogte bloot om ons ondersteuning te bewys vir wat Australië sê en vir wat Australië wil doen. Ons het die optogte begin in Brisbane, net so amper 2,500 mense gehad wat het ondersteun het. Dis optogte waar ons gesê het, dankie vir wat Australië doen, maar wat ons ook vir Australië gesê het, jy weet, daar is een baie wyer beeld. Daar is baie meer slagoffers as wat julle dink. Ja, dit is die boere. Ons is absoluut oortuig die boere word geteiken in Suid-Afrika. Maar ons maak het ook duidelik, ons vra nie help hulle omdat hulle wit is nie. Ons vra help hulle oor wat met hulle gebeur. Weer, daar is baie dinge in Suid-Afrika wat gebeur, wat die wêreld nie raak sien nie, of verkies om nie raak te sien nie. En dit is alles deel van die optocht. Ons is toe na Perth toe, in Perth oor die 3000 mense gehad, wat saamgestap het vir Suid-Afrika. Ons is op pad na Adelaide toe in Mei, in Juni sal ons in Sydney en in Canberra stap vir Suid-Afrika. En weer eens, al wat ons vra is, kyk na Suid-Afrika, sit die fokus op Suid-Afrika. Wat ons vir die mense probeer sê, is kyk, demokrasie het nie Suid-Afrika geval nie, maar die regering, die huidige regering, het Suid-Afrika geval. En Australië nou kry die boodskap. Hulle besef dat die regering nie een baie geloofwaardige instantie is, wanneer het kom by inligting oor wat Suid-Afrika aangaan. En ek dink, dis waar ons op die stadium, ons die groot geleentheid is dat hulle is bereid om te luister. En hulle is bereid om te kyk en te sien wat hier aangaan. Ons sê vir mense in die buitenland om sluit aan by organisaties soos Wêreldwyd, sluit aan by organisaties soos AfriForum, om die nuus te kry van wat hier gebeur. En deel daar nuus. Die beste ding wat iemand oor see vir ons kan doen is om die nuus te deel van wat hier aangaan. Want op daardie manier veroorsaak hulle dat hulle vriende neem kennis daarvan. En hulle vriende praat weer met ander mense. Ek denk in Australië besef selfs die media nie werklik hoe erg dit is nie. Want dis heeltemal buiten hulle verwysingsraamwerk. So as van die foto's wat die mens sien bijvoorbeeld, sal hulle nooit plaas nie. Want so'n foto's sal die gemiddelde persoon in Australië traumatiseer. So hulle sal hom nooit plaas nie. Ons bly in Australië, ons bly nie in die hemel nie. So daar is skelms en daar is inbrake. Maar mense word nie aangerand nie, mense word nie doodgemaak nie. Dis die uitsondering op die reel. Ek dink dit sal goed wees as plaaslike organisaties Australië te kom en self ook hulle saak stel. Daar is platforms wat die mens kan gebruik. As jy vroeg genoeg weet daarvan, dan is daar baie platforms. Ek denk ook selfs politikuste in Australië, van verskeie partye, sal graag met plaaslike mense wil praat, om eersterhands inligting te kry. En ek denk in daardie geval sou mense soos AfriForum oorkom en kom gesels sal hulle verwelkom word. Want allemaal op die stadium wil inlichting hee, wil korrekte inlichting hee. Ons kry op hierdie stadium baie navraag, wat mense wat sê, maar ek wil immigreer. Daar is ook mense wat sê, maar ek wil nie immigreer. En ek dink, wat vir ons belangrik is, dat mense moet besef, is dat immigrasie is nie die oplossing vir al ons probleme nie. Immigrasie is een baie klein deel van die oplossing. Immigrasie is baie moeilik. Ek is 17 jaar al daar. Na 17 jaar kan ek eerlik sê, ek is gevestig daar. Maar daar was tye wat ek baie keer gedink het, hoe kom het ek het gedoen? Daar was tye wat die mens baie zwaar getrek het. So, sou jy wil immigreer, is my advies altyd aan mense, is gaan doen jou huiswerk. En vir ons is die saak baie groter as net immigrasie. Ons wil graag hê die probleem moet in Suid-Afrika ook aangespreek word. En dit is deel daarvan om die fokus hier te hou. Want ek glo, daar is baie mense wat nie wil immigreer nie, wat graag hier wil bly, dis ons, dis hulle land, dis my land gewees. So immigrasie, ek dink mooi, as jy immigrasie oorweeg. Ek dink die boodskap van ons kant is, kom ons probeer die groot probleem ook oplos, en indien jy wil immigreer, doen jou huiswerk.